Môre julle, is JP hierso. Soos julle gesien het, ook inry ek vandag weer by die dam. Ek wou julle nou in die kas gesit het om hierdie videoetjie te maak. Maar ek wil net gou vir julle wys, ek sit hier by Kooidam. Ek het vandag gekom alleen hengel. Het is Vrydag die 22ste en is, wat is die tyd? Is 25 voor 8. So my plannetjie vir die dag is, ek gaan een stok naby hengel. Dit is my naby stokkie en ek gaan een stok bietjie verder hengel. Ek het my battleboxie gebring, maar ek het dit goed gedink om aan my kas uit te haal. Ek het gekom om bietjie te oefen, net bietjie daai conference terug te kry. Dis hoekom ek Kooidam toe gekom het. Ons almal weet hier kom lekker baie vis uit as die vis die dag uitkom, maar hy kan ook moeilik wees. Soos julle ook kan sien, ek het my wader aan. Kom het ek my wader aan? Baie ouens kom en sê vir my, yes JP, sê hulle vir my by die winkel, yes, ons het die naweek was dit so warm en ons het so min vis gevang. Julle moet verstaan, ja, dis warm buite, dit gaan nou 25 word, my baadjie is uit, maar die water is nog koud. Ek is nou nie 'n ou wat langs die dam bly en ken nie, maar as ek moet skat, hierdie water is nog om en by 12 tot 14 grade Celsius. Dit is koud. Die water is baie koud. So ek gaan my wader dra, gaan nie myself straf nie as dit warmer word nou. En kyk, as jy by Kooidam is en jy vang die dag 30 vis, moet jy verstaan, jy gaan 30 keer in daai koue water inloop. So ek het my wader aan. Dis ook 'n ding, dis nou 'n ander ding wat ek vir julle wil sê, is die water is nog koud. Ja, julle gaan nog bietjie sukkel hier en daar om vis te vang. Daar's plekke soos Biermans waar die vis nou mooi uitkom. So ons gaan nou vandag kyk, ek gaan een stok naby hengel, een stok ver hengel, kyk wat gebeur. En ja, daar waar die vis byt, kom ons sê die vis byt naby, ek gaan my stokke uitmeet, een op 75, een op 115, my lang stok op 115. En ek gaan kyk waar kom die vis uit. Die vis sal uitkom, gaan ek my stokke ruil. 2 kort stokke, 2 lang stokke. Kom ons kyk wat gebeur. Dit is 'n catch and release dam, so ons het nie 'n keep net nie. Maar ek sal hier en daar vir julle visie afneem soos ek aangaan. Ek sal vir julle 'n bietjie cast wys, sal vir julle my aas wys. En ja, gaan net die dag geniet hier by Kooidam. Ek het die hele oewer vir myself, so julle kan sien daar af niemand. So kom ons kyk. No pressure, lekker vis op 'n Vrydag. Check julle later. Kom ek wys vir julle. Okay, gaan nou gou vir julle wys. Ek sien die vis het al klaar hier naby spring. Ek gaan my voer aanmaak, soos julle weet. Ek slammer so klein 2 kg voer. Gaan gou voer aanmaak. Daar's sê 25 minute, soos ek vir julle gesê, is 25 voor. Gaan my voer aanmaak, gaan hom bietjie laat staan. 8 uur begin ek hengel. Gaan kyk om so 6-7 ure te hengel. Dis nog 'n ver paadjie huis toe. En dan ja, kom ons kyk wat kan ons vang. Soos julle weet, ek hengel, ek maak my voer aan 2 tot 1, 2 koppies voer, 1 koppie water. Gaan hom aanmaak, maar ek gaan hom dalk 'n bietjie paper aanmaak. Gaan kyk om 'n bietjie van Boulyn se feeder by te gooi, dat hy lekker op die bodem gaan lê, mooi lekker blus. Ek het die laaste ruk wat Richard my geleer het om so te vis. Ek weet Richard vis so, Gawie vis so, hulle meng hulle feeder in. Maak hy voer net bietjie fyner, hy los 'n mooi voerbedjie agter. So ja, kom ek gaan hom aanmaak, gaan hom halfuur laat staan. Ek gaan 2 springs hengel op my langstok en my kortstok. Ek gaan daai spring so hard gooi soos ek kan om my 115 raak te gooi. Kom ons kry hulle reg, kom ons kry die voer reg, ons laai ons stroppe in die water, draai ons 'n vis vang. Ek het in die week 'n kliënt gehad wat gekom het en gesê het, ja, hierdie voer en hierdie voer blus nie, soos ek vir julle gesê het, onthou die water is nog koud. Daai voer is nog nie, die water is nog nie van so aard dat jou bol lekker gaan blus nie. Vir daai rede, daar's ons my slammer voer. Dan gaan ek net 'n bietjie Boulyn feeder vat, soos julle kan sien, daar staan hy, op die bokant, Boulyn feeder. 'n bietjie feeder bygooi, hy maak net dat hy bietjie blus. Jy weet, daar is, ek dink op hierdie stadium is daar nie 'n voer wat nie gaan sukkel om te blus met die koue water nie. Vir daai rede gooi ek my feeder by, gaan hom pap aanmaak. En ja, soos ek vir julle sê, moenie kyk na brands hier en daar wat nou sukkel wat die voer blus, dit is die koue water. Ek glo al die voere sal blus wanneer die seisoen weer draai, maar daarso is hy. Gaan hom lekker pap aanmaak, water ingooi. En ja, kom ons kry hom in die water. Nog 'n wenk, yes, daai water is koud my hande.
Kyk hoe rooi is die hande. Die water is nog koud soos ek vir julle gesê het. Nog 'n wenk is, julle sal sien ek maak nie baie voer aan nie. Hierdie is letterlik 2 koppies, 1 koppie water. Maak nie baie voer aan nie. Ek maak eerder in die koue water kort voer aan, alhoewel dit nou 'n bietjie tyd gaan vat vir die rede. As jou voer lank gestaan het, hy word droog, weer eens hy gaan nie blus nie. Hengel jou 2 koppies voer klaar, maak weer voer aan en dan het jy weer vars voer om te hengel en ja, dan kry jy hom weer in die water en jy vang nog 'n vis. Kom ons kyk as dit werk. My doel vir vandag is nie regtig om content te maak nie, maar ek dink terwyl ons doen, kom ek vir julle 'n paar tips gee. So as jy by die dam aankom, julle sal sien ons het die voer klaar aangemaak. Hier is my skepnet. Nou, ek sit my skepnet altyd as ek begin hengel, sit ek hom hier voor. Julle sal sien laat ek 'n groote, nog 'n wenk, bring vir julle 'n groote en 'n kleintjie. Ek weet nie of julle die kleintjies sal sien nie, maar ek sal nou vir julle wys. Daar's 'n groot skepnet, klein skepnet. Sit hulle so voor my stand. As die kompetisie begin en my keepnet is binne in die water en ek het my eerste vis geskep, dan los ek my skepnet bo op my keepnet. Dis net makliker, is minder draaiwerk, is minder effort. Jy weet, dit gaan alles oor spoed en tyd wanneer jy kompeterend hengel. En ja, sommer op daai noot gaan ek gou vir julle wys waarmee fish ek. Baie ouens gebruik clip-on-swirls. Ons gebruik hierdie pigtails van Lynx. Nou hier is 'n grootte op my langstok en 'n kleintjie op my kortstok. Vir julle wys hoe maklik hak daai pigtail. Al wat jy doen is jy vat jou stroppie op die loopie of op die swivel en jy klip hom net in. Klaar gefish, vis afgehak, jou ander strop hang reg, gaan nou my ander stroppe, jy gaan 4 stroppe hier ophang, 4:30 gereed om te hengel teen 8:00. En dan as jy uitkom vis afskep, haak jy net die een af, haak jy aan en aan en jy het dadelik weer tyd om in te vang. So ja, kom ons doen dit. Gaan my stroppe laai, gaan my stroppe opsit, gaan 4 stroppe gaan hier hang, ready to fish. So kom ons kyk wat maak hy. Daar sê julle, ek dog ek vat gerrie oomblik om 'n video te maak. Ek het altyd my stokke snaal uit die water uit. Dis nou 9:00. Ons hengel nou vir so 50 minute. Ek het so 'n bietjie later begin. Net gou vir julle wys, ek het nou al 9 vis. Hier is die 9de karp, maar ek kom agter ek gaan nie baie tyd kry vir wys hoe jy weet hoeveel vis ek vang en so aan nie. So ek gaan net vir julle hierdie een wys. Hierdie is maar nog meer die size van al die ander. Ek gaan vir julle wys. Kyk nou net hierdie pragtige karpie. Kyk hoe mooi is hulle, jessie. 'n Ghost carp, soos julle kan sien, hy's baie deurskynend daar op sy koppie. Maar ja, dis 'n pragtige visie, regtig 'n pragtige visie. Hulle fight nie net so lekker nie, maar hulle is nog mooi ook. So kom ons kry hom terug. Ek seker ek gaan nie nog baie tyd kry om, jy weet, videoetjies te maak nie. Maar as ek 'n kansie kry, dan gaan ek vir julle afneem. Maar ja, hier is nou vis nommer 9, dis 9:00. Ons vis nou vir 50 minute. Kom ons kry gou al 2 stokke weer terug. Dan vang ons vir julle nog vis nommer 22 al. Soos ek gesê het, ek kry nie baie tyd om te neem nie. Maar ons is nie ondankbaar nie. Ek vis nou al 2 stokke op 75. Kom ek gaan vir julle wys wat se size visies ek vang. Ek het hom hier in 'n koue waterbakkie agter my gesit om vir julle te wys. Ek het my unhooking mat by die huis vergeet. So ek hoek dan maar daar binne af. Ek het een hoek, ek het my onderste hoekies gehou, my boonste hoekies nou afgebyt en ja, ek vang nou met een hoek, is net makliker om dit af te haak. Soos ek sê, ek het my unhooking mat by die huis gelos. Wys geveel hierdie visie. Nou is 'n pragtige klein kooidam karpie. Hier is omtrent van die kleiner is wat ek vang. Vang 'n bietjie groter sizes hierdie, maar kyk hoe lekker lank is hulle. As ek vir sê hierdie karpie het met 'n spoed weggetrek, dan bedoel ek met 'n spoed weggetrek. Maar so ek sê, ek sit nie eens met polismanne aan nie. Hulle hardloop maar net in. So ja, daar's al sy vis nommer 22. Kom ons kyk hoeveel kan ek vang aan die einde van die dag. Ek sal kyk om 'n paar klips van agteraf te neem. Of wat hy. Julle is absoluut chaos hierso. Ek het nou vis nommer 30 gevang. Nou eers 'n bietjie 'n breek vang, koud drink, koeldrankie drink. Net vir julle wys hoe lyk hierdie en hier is nou een van die beter sizes wat ek vir die dag vang. Kom wys julle gou hoe lyk dit. Kyk hoe pragtig is hy karp. Skat hierdie ouetjie seker in die orde van so 1.8. 9, kyk hoe vet. Die ouens wat sê hulle eet nie, vir jou nog nie die wys. Baie, hulle is dik geëet. Vis eet, kom die dam uit. Tjeg, kyk hierdie klein, kyk sy pensie, vet geëet. En hy was geflous op 'n enkel hoek.
met 'n geel floutie onder, enkelhoekstrop met 'n geel floutie onder en zip en drillbit op die bal. Vat. As sê julle, so kom ek ook aan die einde van my dag. Ek het om en by tussen 55 tot 60 vis gevang vir die dag. Ek weet nie of julle kan sien nie, maar die son het vir my raak gebrand vandag. Maar die vis het gebyt, ek is baie dankbaar, ek is baie bly. Ek gaan vir julle wys, hier is die laaste visie vir die dag. Dit was naderhand op 'n stadium so, jy weet, jy kan nie 2 stokke inhou nie. Jy kan skaars nog stroppe laai. Maar dit was weer 'n goeie dag geweest wat vir my gewerk het. Ek het hierso soos ek julle gewys het. Klein aardige geel flouties met zip en drillbit op die bal. Hier is die laaste kapie, kom ek julle gou wys hoe lyk hy. Nou is hy julle. Weer 'n baie mooi. Kyk hoe mooi is hierdie vis. Hulle is rarig baie mooi visies. En hulle fight soos jy nie kan glo nie. Hulle fight nes hulle ouer boeties. Kyk hoe lekker vet is haring se pensie. Laaste vis vir die dag. Ek is op pad, ek het klaar opgeslaan, klaar besig om op te slaan, stokker die water. Kom ek sit hierdie ouetjie terug. Tot 'n volgende keer. Sien ons hierdie dam weer. Sien julle in die winkel. Genesis Fishing. Cheers.